baie dankie vir die geleentheid om gou-gou 'n paar vinnige wenke te gee oor hoe 'n lekker koppie koffie te bedien vir jou gaste wat in die boardroom kom sit, een of twee wat net vir 'n gemaklike gesprek gaan gee. Ek het 'n skinkbord gekry. Met die karakter van die besigheid, dit word pragtig vasgevang hierso. Hier is sekere aandag gegee toe die beker van neersit is. Maar wanneer mense gaan kyk na wanneer jy jou beker gaan voorsit of jou skinkbord gaan voorsit, ek is nie seker waarvoor die bakkie was nie. Kom ons neem nou maar aan dat sou dalk 'n eet dingetjie in gewees het. Maar dan tipies sal alles in dieselfde rigting wees. En ek sien dit is skuins gestel, maar vir die netheid van die ding moet mense dan vierkantig sit. So ek wil dit graag vierkantig sit en dan hier's 'n glasie water gewees. Daar's ons mooi melkbekertjie en dan is 'n suikerbakkie daar. En dan hier het ons 'n ekstra bakkie gekry, 'n pierentjie gekry vir die doel wat ek het gevra daarvoor. So dat wanneer jy in 'n beker opset soos hierdie bedien, dan sit die teer op ons apart eenkant netjies laat. So dat jou persoon wat die beker gaan vat, nie 'n lepel in hom gaan hê nie. In die geval van waar jy dan tee, jou gas vra dalk vir tee, bring jy jou teesakkie op 'n volgende pierentjie as dit mag hier aan en jy sê jy kondig aan, jy van daar word gevra. Wat sê tee wil jy meneer? En hy sê dalk vir jou: "Jongens, ek lekker rooibos tee kan kry, sal dit vir my werk." En dan bring jy die sakkie droog op die pierentjie aan en jy bied dit vir hom aan en jy sê: "Meneer, hier rooibos tee," en jy sê dit vir hom neer. So dat wanneer iemand anders het dalk gevra vir swart tee, sodat jy nie twee potte tee hoef te maak nie. So jy dan bring jy in dieselfde manier vir die persoon sy swart tee wat jy vandag gaan neersit met dan jou kookwater wat hierin gaan wees, sodat dit self geskink kan word. So die belangrike ding is wanneer jy 'n teelepeltjie wil hê, gaan die teelepeltjie vir hom gerieflik op sy pierentjie lê, hy gaan weet waar om hom te kry en hy gaan weet waar om hom neer te sit. Wanneer die teesakkies klaar moet gebruik is en die persoon het sy tee uitgehaal, sit hy sy sakkie terug op die pierentjie en die pierentjie word weer dan of net hier terug gesit of net een kant gesit, sodat hy nie met 'n teesakkie staan en wonder waar moet ons heen gaan nie. Wanneer die persoon wat die teeskinkbord ingebring en dit neergesit het, sal wie ook al daar na kyk sal sien hier sien dit baie netjies sit in 'n teeskinkbord of 'n koffieskinkbord, drinkskinkbord. Nou die rede hoekom hierdie goed met soveel aandag en sorg gedoen word, is wanneer jy 'n skinkbord soos hierdie sien, onmiddellik soos dit by die dek van 'n tafel intree vind, dis die belofte van 'n lekker kuier. Dit is wat dit vir jou sê. Dit is nie net sommer kom sit, hier's gou vir jou iets om te drink en ons gaan aan nie. Dis die belofte van hier sorg. Nou lyk dit mooi, nou kan ek dit gebruik en jy wat jou gas ingenooi het, voel nie bang of skaam nie, want daar is 'n plek vir die teesakkie wat hy gaan kan neersit. Daar is 'n plek waar hy sy teelepeltjies gaan neersit sodat dit nie regop in sy beker staan terwyl hy besig om te drink nie. En daarom gaan jou tafel net soveel gemakliker vir jou werk. Baie dankie.